Ek wil vir ons open deur 'n gedeelte te lees uit Handelinge 4 van vers 32 tot by vers 37. Vanoggend by die gedeelte waar ons nou is, by die armoede sessie, gaan ons 'n bietjie praat oor hulp aan mekaar. Die simposium se naam is Ubi Caritas et Amor, waar deernis en liefde is, daar is God. En die omgee en die liefde, dit is kom ons hier so is, om bietjie te praat oor hoe ons mekaar kan help, ondersteun, vir mekaar daar wees. Die gedeelte in Handelinge gaan juis oor die eerste gemeente en hoe die mense as gelowiges aan die een kant nood gehad het, aan die ander kant mekaar gehelp het. En vanoggend wil ons juis vir mekaar sê, maar die hulp lê by ons. Die hulp lê nie deur by ander mense nie, maar die hulp lê beal by God. God help ons, en daarom help ons mekaar ook. Ek lees vir ons hiersom. Die groot getal wat gelowig geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het, en die genade van God was groot oor hulle almal. Nie een van hulle het gebrek gely nie, want die wat grond of huise besit het, is verkoop, en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Josef Leviet, wat op Cyprus gebore is, en wat deur die apostels Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moet inpraat. Hy het ook die grond wat hy gehad het verkoop, en die geld gebring, en vir die apostels gegee. Net tot daar. 'n baie bekende gedeelte, maar die mooi gaan oor die deel met mekaar. Maar ek dink die mooi gedeelte is ook hierdie Josef, wat Barnabas genoem word. Hierdie man wat die moed-inprater geword het. Ek dink dikwels is ons by die punt van nood, en die mense weet nie meer mooi hoe nie. En die antwoorde raak al hoe minder, want die middel raak al hoe minder. Maar dan moet ons as gelowiges, ons onthou, ons antwoord lê by God. En dan word ons ook moed-inpraters, want ons het mos die inhoud om te deel, die hoop om te deel. Genade van Christus. Ek wil die hoop uitspreek vandag, nie vertroue dat u ook in hierdie sessie iets sal hoor en sal beleef van die genade van God, dat die antwoord by die Here lê. Maar die Here gebruik vir jou en vir my om 'n antwoord te wees, of mekaar daar te wees. So het gisterand gehoor op die verhoog, dikwels moet ek net daar wees vir iemand anders. Want dan weet ons ook, as daar honger is daar ook kos nodig. Maar dikwels net die wees is al 'n beginpunt. En die kos sal kom. Mag die Here vandag ook met ons elkeen hier wees. Mag die Here ons ook aan die hand vat. Op die einde wil ek ook hoop uitspreek dat ons deur die loop van hierdie simposium en dan ook by die vergadering hierna ook hierdie goed bymekaar sal bring. En mag ons dan ook vir die kerk en vir die wêreld iets gaan doen wat 'n verskil gaan maak daar buitekant. Ek hoop as u vanoggend die uitstap teen 12:00, 11:30, dat u ook in die hand iets sal hê om te gebruik, om daar waar heen gaan, vir iemand wat niemand het, 'n iemand te wees, om of haar te gaan help. Mag die Here ons ook lei, en mag God se genade ook vanoggend met ons elkeen wees. U kan bly sit, dan bid ek vir ons. Almagtige Heer en Hemelvader, dankie vir die oggend. Here, baie dankie vir 'n nuwe dag met nuwe geleenthede.
Here, baie dankie dat ons ook by hierdie simposium vanoggend by mekaar kan kom en kan saam bid. Dankie Here vir genade. Dankie vir u liefde. Here, mag ons vanoggend ook hier een van hart en een van siel wees, omdat Here ons eenheid in u lê. Wil die Here vandag ook met ons praat? U ken die nood daar buitekant. U ken die nood ook in ons elkeen se lewe. Here, mag ons ook deur mekaar gehelp word. Here, neem ons hand en ons voet en ons stemme en gebruik ons ook daar waar u ons nodig het. Here, mag ons ook moed in praters word. Here, ons het dit wat nodig is. Die hoop, die lewe in Christus. Wil die volgende Here ons ook, as ons hier optree, hier praat, hier dink, hier doen, seën. Here, baie dankie vir Dominee Jaco wat u vir ons gestuur het, om vanoggend met ons te praat. Here, gebruik hom ook, om met ons te praat. Ons vra dit, o Here, in Jesus se naam alleen. Amen. Ek wil baie elkeen baie welkom sê by hierdie sessie, hierdie gedeelte van die parallelle sessies. Weliswaar die eerste sessie nou, vanoggend, by hierdie simposium. Moet die vertroue spreek dat u dit sinvol sal vind, dit leersaam sal vind. Die gedagte vanoggend is nie om vir u klomp antwoorde te gee nie. Maar die gedagte vanoggend is juis om u gedagtes te stimuleer, dat u die antwoorde wat u al reeds het, kan gaan ontgin en gebruik. So ons gaan nie vir jou 'n toolbox gee met al die tools in nie. Ons gaan vir jou wel sê, jy kan die toolbox daar vind, of dalk net die box daar vind, jy moet die tool self insit en gebruik dan. So wat 'n metafoor ook al vir jou werk, maar ons gaan nie vanoggend vir jou die antwoord gee op armoede in jou gemeente nie. Ons gaan bloot jou gedagtes prikkel om die armoede te hanteer. Vanoggend het ons vir Dominee Jaco Strydom hier, so hy gaan vir ons optree as inleier by hierdie gedeelte van hierdie 2 dae en dan hierdie simposium, ons armoede gedeelte. Ek gaan Dominee Jaco nou ons voorstel, daarna, hy gaan vir ons so vir 'n uur lank gaan hy vir ons inligting gee. Daarna gaan ons vir 'n uur lank, net daar waar u sit, of min of meer hierso, bietjie na mekaar toe draai en dan met mekaar praat oor bepaalde goeters. Ons gaan vir u daaroor inligting gee. En dan gaan ons die 3de uur gebruik om weer te praat in die groot groep, bietjie terugvoer te gee en vir mekaar te sê wat het ons gehoor en geleer en ervaar met hierdie aanbieding en ook in die klein groep. So ons gaan nie heel vir 3 uur aan mekaar praat nie, dit werk nie so nie. U gaan op 'n stadium saam praat en dan gaan u ook dan terugpraat en na vorentoe en dan gaan ons met mekaar bietjie iets leer rondom hierdie hele saak, rondom armoede. Dominee Jaco Strydom is nou ons gas. Jaco, baie welkom hier, so dis ons 'n voorreg om jou vanoggend hier te verwelkom. Dominee Jaco is 'n leraar in die NG Kerk. Hy is die hoofuitvoerende beampte van Echo Jeugontwikkeling en 'n deeltydse predikant by Valeria gemeente. Dominee Jaco kan ook self ietsie meer oor Echo sê, Echo Jeugontwikkeling, ek gaan daar nie baie sê nie, hy kan vir u kortlik sê wat dit alles behels. Hy is ook 'n rubriekskrywer by Beeld, by Marula Media, en hy het by Pikke gestudeer, en hy het die lig by Tikkies gesien. So, dit is sy lang CV, maar dis hoe Jaco is. Ek het hom gevra om vir ons 'n hele CV te stuur, toe gee vir my 3 reëls. Toe sê hy, dis my CV daai. Toe ek nou min oor hom sê, dis omdat hy vir my gesê het, om so min te sê. Maar Jaco, ek sal bly wees, iets kan sê rondom Echo Bediening, en dalk bietjie meer oor jouself, en dan verwelkom ons jou hierso, en ons gee vir jou die mikrofoon, en dan kan jy vir ons, asseblief, dan aangaan. Kom ons lekker hande klap vir Jaco, asseblief.